Goeiemôre en welkom by Kinders uit die Kerk online. Vandag is die 14de Junie 2020 en ek seker daar waar julle nou is, is dit lekker warm en snoesig, want dis bitterkoud buite. Ons gaan verder gesels oor ons Bybel ABC en spesifiek die letter K. Vanoggend gaan ons gesels oor kerk, kinders en die kruis. Kerk. Wat of wie is dan nou eintlik die kerk? As ons kyk na 'n woordeboekdefinisie van kerk, sê dit dis 'n plek waar Christene bymekaar kom om God te loof en prys. In vandag se tyd is daar baie gesprekke oor wie of wat die kerk eintlik is. In die vroegste tye het hulle nie pragtige kerkgeboue gehad soos ons vandag het nie, en het hulle in mense se huise bymekaar gekom of in afgeleë plekke afhangend van waar jy gewoon het, omdat Christene so vervolg is. Vandag weet ons, kerk gaan oor baie meer as net 'n gebou en 'n mooi terrein, maar definitief meer oor die mense wat by die kerk is. Vir baie mense is om deel te wees van 'n kerk of 'n gemeente 'n statussimbool. Maar as ons wil verstaan wat dit beteken om waarlik kerk te wees, moet ons verstaan waar die opdrag vandaan gekom het. En dit was direk van Jesus af. Ons lees in Handelinge 1 vers 8 dat Jesus vir sy disippels gesê het dat hulle moet wag totdat die Heilige Gees oor hulle kom en dan sal hulle sy getuies gaan wees reg oor die wêreld. Dis 'n opdrag van God self, dat ons sy getuies in die wêreld moet wees en dat ons 'n plek moet vind waar ons mense het wat dink soos ons en wat glo soos ons, sodat ons mekaar moet bemoedig en bemagtig, sodat ons kan gaan en die evangelie, die goeie nuus, kan verkondig aan mense. Kinders. Kinders is 'n baie belangrike deel van die Bybel. In die Ou Testament het mense selfs al rykdom gemeet aan die hoeveelheid kinders wat hulle gehad het. Abraham en Isak en Jakob is deur God beloof dat hulle soveel kinders sou hê soos die sterre in die hemel. Mense het geglo dat kinders 'n gawe van God is, net soos wat ons vandag steeds doen. Kinders in die Ou Testament het deel uitgemaak van die rykdom van hul vaders. In die Nuwe Testament het Jesus gekom en het hy vir kinders 'n ander stem gegee. Hy het kinders gebruik om vir mense as voorbeeld te wees van hoe ons behoort te glo en hoe ons mekaar moet behandel. Jesus het dus vir kinders 'n belangrike plek in sy bediening gegee en is hulle nie net gesien en nie gehoor nie. Jesus het vir kinders 'n stem gegee. En ons wil glo dat ons vandag ook vir ons kinders 'n stem kan gee. As Christene identifiseer onsself met Jesus Christus en sê ons dat ons kinders van God is. Die Bybel sê ook vir ons in 1 Johannes 4 vers 4 dat ons behoort aan God, omdat hy klaar die duiwel vir ons oorwin het en hy soveel groter is as wat hierdie aardse wysheid ook kan wees. Verder sê dit ook dat ons gevul is met die Gees van God en daardeur ons deel is van God se familie. Die kruis. 'N Kruis het vir alle Christene 'n simbool van hoop geword. Ons weet dat Jesus vir ons omtrent 2000 jaar gelede gesterf het vir al die sonde van al die tyd. En ons weet ook dat Jesus ons volmaakte offerlam die deur oopgemaak het tussen alle Christene en God. Hy het letterlik vir ons die sleutels van sy koninkryk gegee en dan nog ook vir ons die keuse gegee wat ons daarmee wil doen. In Johannes 14 vers 6 sê Jesus: "Ek is die weg, die waarheid en die lewe." In die prentjie wat ek vir ons op het, dink ek illustreer dit nogal presies wat Jesus vir ons probeer sê het. Al wat nou oorbly vir ons, is om die keuse te maak
om daai paadjie te stap. So kom ons bid saam. Baie dankie, liewe Jesus, laat ons vandag weer allemaal bij mekaar kan kom. Baie dankie vir gezondheid. Baie dankie, laat ons weet, U is ons hoop. Baie dankie, laat ons kan bid tot U. En baie dankie vir al die gawes wat U vir ons gee. Dankie vir U goeie nuus, die evangelie, en baie dankie, laat ons U kinders kan wees. Lieve Here, hou asseblief allemaal veilig in die hand vas en beskerm ons teen alles daarbuiten. Amen.